Maar dit is vir my 'n voorreg om saam met julle hier te kan wees. En dit is net lekker. Kyk of vir jou langs jou, sê dis lekker. Sê dis lekker. Dan sê jy sommer vir jou langs jou, die pastoor is in elk geval hier om met jou te praat vandag. Is dit nie lekker om 'n bietjie vir iemand anders te sê nie, hè? So ek praat vandag met jou nie, ek praat vandag met die ou langs jou. Behalwe vir die wat alleen sit, ek praat met julle vandag. Nee, ek grap sommer. Ek wil 'n bietjie vandag, dit wat ek met jou gaan deel, is niks bekends nie. Okay? As jy wil A sê, kan jy dit nou sê, maar is niks bekends nie. Maar ek wil 'n bietjie vandag 'n vraag by jou vra. Wie van julle klassifiseer julleself as dapper? Ek is 'n dapper mens. Dapper muis. Dis 'n dapper muise in die kerk. Solank dit nie 'n dapper kerkmuis is nie. Nee, ek grap. Wie klassifiseer julleself as dapper? En ek wil 'n vraag vandag vra saam met dit. En as my stem snaaks klink, asseblief verskoon my. Ek kom nou net uit verkoue uit. Dis die wonder van kinders, as hulle siek raak, dan kry jy dit ook. En alles, so my stem is besig om terug te kom, so stelselmatig. Maar ek het vanoggend 'n vraag vir jou. En die vraag wat ek jou vra is jy bereid? Is jy bereid om jou heel beste vir God, nommer 1, vir God en ook vir jou naaste, nommer 2, te gee? Is jy bereid om jou heel beste te gee? Is jy bereid om van jouself iets te gee? Ek luister nou die dag 'n boodskap van pastoor David Gibbs en ek gaan 'n bietjie met julle praat vanoggend. Ek wil sommer net as ek die gedeelte kry vir julle vinnig lees. In 2 Timoteus, jy kan dalk jou Bybel, vat jou Bybel, blaai. Ek is vanoggend hierso saam met jou. Ek hou daarvan as mense hulle Bybels bring. Ek was nou die dag by 'n manneaand daar by ons gemeente gewees en ek motiveer altyd ouens, kyk ek hou van tegnologie, maar pen en papier, dit voel altyd goed oor my vingers. Ek kan lekker merk, ek kan lekker skryf. So, 2 Timoteus hoofstuk 2 vers 19. Is 'n boodskap wat die pastoor bedien het wat my redelik geraak het in my lewe en dit pas by dit wat ek vanoggend vir jou wil sê. 2 Timoteus hoofstuk 2 vers 19 sê die volgende: Evenwel, die fondament van God staan vas met hierdie seël. Die Here ken wat syne is en laat elkeen wat die naam van Christus noem afstand doen met ongeregtigheid. Sê bietjie ons moet afstand doen met ongeregtigheid. Okay? Dit beteken nie ons moet afstand doen met mense wat ongeregtigheid doen nie. Ons moet afstand doen, ons dade moenie meer dade van ongeregtigheid wees nie. Ons moet afstand doen van ongeregtigheid. Dan sê die volgende: maar in die groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en erdewerk, sommige tot eer, maar ander tot oneer. En as iemand om dus van hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Ek het 'n vraag vandag vir jou. Is jy bruikbaar vir die Here? Die pastoor se tema van sy boodskap is een wat my geraak het, wat gepraat van 'n saved soul, but a wasted life. Ons is gered, maar ons is nutteloos. Geredde mense, maar my lewe gebruik ek nie tot eer nie. En ek wil jou vandag vra, is jy gereed om deur die Here gebruik te word? Glo jy vandag dat God jou wil gebruik? Kan ek gou 'n bietjie hand sien? Glo jy dat God jou wil gebruik vandag? Kom aan, kom ons sien 'n bietjie die hande. As jy nie jou hand het nie, dan wil ek hê jy moet opsteek, want God wil jou gebruik. God wil jou gebruik. Dan voel jy vandag soos 'n Gideon, die kleinste, die swakste. In my familie is ek die kleinste en die swakste. Dan wil die Here vandag by jou kom en hy wil vir jou sê, ek is met jou, dapper held. Ek sê jou nooit los nie. Matteus 22 vers 37 tot 39 sê vir ons die volgende, dis die welbekende gedeelte. Jesus antwoord hom en hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en jou hele verstand, met alles van jou. Moet jy die Here jou God lief hê. Hy sê dit is die grootste en die eerste gebod. En dan die tweede een wat hiermee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Waar begin ons vandag? Ons begin vandag by God.
Jou heel eerste liefde is God. Jou heel eerste liefde. Dit wat jy doen jy omdat jy God liefhet, nommer 1. Baie keer doen ons goed met die verkeerde motiewe. En dit is nodig dat ons hart weer reg kry en sê, Here, wat ook al ek doen, wil ek doen omdat ek U eerste liefhet. Ek wil doen omdat ek U eerste liefhet. En ek het 'n vraag vanoggend. Waar op jou liefdeslys lê God? Waar op jou liefdeslys lê God? Van al die dinge in jou lewe wat jy het, waar is God? Waar pas hy in? Is hy nommer 1 in jou lewe werklik? Of kom jy dalk volgend agter dat hy afgesak na nommer 2, nommer 3, selfs nommer 4 en 5? Waar op jou liefdeslys lê God? Vanoggend as jy in die bidkamer staan, julle drommertjie en die voorsanger, ek weet nie of almal dit weet nie, maar hulle is nogal oulik, hulle is 'n koppel. En ek vra vanoggend, waarvoor is julle dankbaar? En hy sê toe vir die warm sonnetjie wat daar buite skyn. Ek dink toe, nee, dis vir die warm handjie wat hy kan vashou vanoggend. So maar op 'n vars liefdeslys en 'n ou is so geneig om vinnig so lief te raak vir sekere goed. Waar op jou liefdeslys lê God? En dis nou nie om julle onder die bus te gooi, julle is pragtig. Dit is nou maar net vir my kosbaar. Dit is my kosbaar. Kyk, ek was self verlief en ek is nou nog verlief op my vrou. So waar op jou liefdeslys lê God? Let op die gedeelte wat sê, om God lief te hê is die grootste en die eerste gebod. En ek wonder hoekom hy dit so gesê het. Hoekom het pertinent so gesê? En een van die goed waaraan ek kon dink, toe ek hierdie gedeelte is, want as ek en jy God lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en met ons hele verstand, dan is ons in staat om ook ons naaste lief te hê, soos onsself. Dan is ons bereid om ons naaste lief te hê, werklik lief te hê. En ek wil vandag met jou praat, is jy bereid om te gee? Is jy bereid om te gee? Is jy bereid om 'n disipel, 'n ware disipel van Jesus Christus te wees? Kan ek jou 'n geheim vertel vandag? As jy sê ek het Jesus Christus aangeneem as my verlosser en saligmaker, ek is 'n kind van God, dan wil ek vir jou sê, jy is nie net 'n kind van God nie, jy is 'n disipel van Jesus Christus. Glo jy dit vandag? Ek glo dis tyd dat die disipels van Christus weer begin opstaan en begin uitbeweeg en begin gee daar buite. In Matteus 28 vers 19 is die welbekende gedeelte waar Jesus self praat. Jy kan geen pastoor kruisig onder hierdie gedeelte nie. Inteendeel, die een wat hierdie boodskap gegee het, is reeds gekruisig. Hy is gesterf. Hy het opgestaan en hy regeer. En omdat hy daai status quo bereik het, is ek net bereid om te doen dit wat hy sê, want hy is die koning van my hart, soos wat ons dit vanoggend gesing het. Hy is die koning van my lewe. Hy is die een wat regeer. En hy is die een wat in beheer is. En hy sê vir sy disipels, en dis nie net die klompie wat voor hom gesit het nie, hy sê vir sy disipels, hy praat met jou ook vandag, en hy sê, gaan dan heen, gaan maak disipels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nommer 1 is gaan. Dit is tyd dat ek en jy opstaan en begin uitbeweeg. Kan ek 'n amen kry? Amen. Okay? Die evangelie is nie 'n evangelie wat jy net Sondag in die kerk kom kry as pastoor Dirk of wie ook al hier bedien kom kry nie. Die evangelie is vir jou en vir my om op te staan en te gaan by hierdie deur uit. Hier word ons toegerus. Hier word ons toegerus. My pa het 'n mooi voorbeeld gebruik van die kerk. Kerk het soos 'n ou wippietjie geword. Ons sit al die goedjies reg. Want ons sit die broodjies uit, ons sit die koffietjie uit. Ons doen baie keer al hierdie wonderlike goedjies in die hoop dat ons die verlore vinkie onder die wippietjie sal intrek en ons sal vang. Terwyl die kerk veronderstel is. Ja, ons moet by mekaar kom. Hoor my vandag, ek geniet die kerk. Ek kan nie my Sondag indink
sonder kerk. Ek weet nie van jou nie, maar ek kan nie my Sondag indink sonder kerk. Ek kan nie my Sondag indink om nie saam met die liggaam by mekaar te kom en God te loof en te prys en om te aanbid soos wat ons vanoggend die voorreg gehad het om hier te kan doen nie. Ek kan nie my lewe indink sonder dit. En ek sê dit nie net omdat ek 'n pastoor is nie. Ek sê dit vandag omdat ek werklik waar lief is vir die gesin, vir die liggaam van Christus. Omdat ek nodig het om saam met jou hier te wees. Omdat jy my bemoedig. Maar dis tyd dat ek en jy opstaan en gaan disippels maak. Dis 'n opstaan, 'n beweeg. Dis tyd om te beweeg. Dis tyd vir die kerk om te begin beweeg vir jou en vir my as disipel van Jesus. Jy kan nie iewers heen gaan as jy net kom sit nie. Amen. Jy kan nie iewers heen gaan as jy net kom sit nie. Dis tyd dat jy uit jou gemaksone uit self staan en begin beweeg en die verlore siele daar buite gaan soek. Kan ek jou volgende vraag vra? Is almal in Christiana gered? Ons wil so baie keer Ethiopië toe gaan, of Botswana, of Somalië, ek weet nie waar toe almal wil gaan, wat op 'n sending uitreik wil gaan, om siele vir Jesus te gaan wen nie, terwyl die siele in hulle eie agterplaas verlore gaan. Terwyl die mense is, reg rondom jou en my, wat verlore gaan. Is dit nie skrikwekkend nie? Is dit nie partykeer hartseer nie? En ek het nie 'n probleem met 'n sendeling wie God roep om te gaan nie, want God het hom geroep. Maar ek het 'n probleem met die kerk, wat net sit en toekyk hoe mense om hom verlore gaan. Dis nie my ding nie. Dalk sê jy vandag, "Johan, dis nie my ding nie." Dis nie my ding om te gaan praat. Wat is jou ding? Want as jy 'n kind van die Here is jy 'n disipel. En as jy gemaak om met die verlorene te gaan praat, om te gaan deel. Nommer 2, gaan maak wat hy sê, gaan. Die eerste ding is begin beweeg. Nommer 2 is begin praat. Begin die evangelie van liefde te verkondig. Begin 'n bietjie liefde weer met mense te praat. Wanneer laas het jy vir die verlore siel gesê, jy is raak gesien. Jy is geliefd. Ons kom baie keer met die harde waarheid, met die harde deel na mense toe en sê, as jy nie jou gaan verander, jy gaan nie hel toe gaan. En ons weet wat is die uiteinde van 'n verlore siel. Maar dit is al tyd dat ons die evangelie van liefde begin vat, want Johannes 3 vers 16 sê nie, want as jy verlore is, gaan jy hel toe gaan en jy gaan brand nie. Johannes 3 vers 16 is een van die mooiste gedeeltes wat sê, want so lief het God jou gehad. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Een van die gedeeltes is in 1 Johannes wat my oorweldig het. Wat sê, want hierin is die liefde. Nie dat ons God eerste lief gehad het nie. Ouens, as ek dit lees, toe tref dit my. Ek het God nog nooit eerste in my lewe lief gehad nie. Ek het God nooit eerste lief gehad nie. Ek het God nie eerste raak gesien nie. God het sy seun gegee om vir my te kom sterf toe ek nog verlore was. Toe ek hom nog nie geken het nie. Toe ek hom nog nie lief gehad het nie. Toe ek hom nog nie geëer het nie. Het hy my lief gehad. Het hy my lief gehad en sy seun gegee. Dink jy nie die evangelie van liefde verander vandag nog lewens nie? En ek wil vir jou sê, dit het my lewe verander. Dit het my lewe verander. Maak disipels van alle nasies. God is nie 'n aannemer. En ek kan hierdie nie duideliker sê nie. God is nie 'n aannemer van persoon nie. Ek wil jy maar dit baie mooi hoor vandag. Ek ry in die Kaap, ek is 2018 dae in 'n jaar, in 'n praktiese jaar wat ek daar was. En ek ry die dag, kon ek die een pad wat ek gewoonlik ry nie, want hy staan met die verkeer, en ek ry 'n ander pad. En ek ry so verby 'n persoon, en die persoon kom klop aan my ruit, en ek is geïrriteerd met die verkeer, ek is geïrriteerd, goed, het net nie die oggend reg begin nie. En 'n persoon kom klop aan my ruit. Nou gaan jy nou skok met dit wat ek vir jou sê. En hy kom, is gewone, die bedelaar, die ou wat geld soek. En hy kom na my toe, hy sê, meneer, hy sê, ek het nie kos. Ek sê, van weet jy ook met jy nie kos nie, want jy is te sleg om te werk. Ek maak my venster toe en ek ry.
En ek lieg nie vir jou nie, ek is nie 15 sekondes van daai persoon af weg nie. Toe kom God by my en die Heilige Gees ontmoet my in my kar. Hy sê, Johan, hy sê, wie dink jy, wie is jy? Om iemand anders te so te kyk en te oordeel op grond van dit wat jy dink hy nie kan doen nie. Hy sê, want dit wat jy het, is net genade van my af. Ek kon nie verder sien nie. Ek trek af en ek huil. Ek huil so klein seentjie, en as ek vandag nog, as ek hier aan dink, dan dink ek aan daai man wie ek so sleg gesê. En dan kom die woord van God en hy sê, hy is nie 'n aannemer van persoon nie. Hoe baie keer kyk ons mense mis en ons dink, jy is nie waardig van my tyd nie. Terwyl Christus aan die kruis gehang het, en ek ook nie waardig van syne was nie, maar nog steeds het hy dit gedoen. God is nie 'n aannemer van persoon nie. Dis tyd dat ons bietjie begin dinge miskyk, want jy sien, ons is net geneig. Ons is net geneig om met sekere mense te gaan praat. Ons is net geneig om met 'n sekere groep te assosieer. Die man op die straat wil ek niks mee te doen hê nie. Die rykes wil ek niks mee te doen hê nie, want hulle is te ryk. Die armes wil ek niks mee te doen hê nie, want hulle is te arm. Terwyl God sê, gaan en gaan verkondig die evangelie aan alle nasies, alle mense het nodig om te hoor. Maak disippels, doop hulle. Ouens, dis nie net my werk om mense te doop nie. En pastoor Dirk is nie vanoggend hier, so moenie vir hom kwaad wees vir die goed wat ek sê vanoggend nie. Hy gaan nog self my boodskap luister. Hallo Dirk. Hy gaan nog self my boodskap luister. Hy sal my bel en my uittrap. So moenie vir hom kwaad wees nie. Maar ouens, die evangelie lê nie net op my en sy skouers om te gaan verkondig nie. Dit lê nie net op sy skouers hier in Christiana om dit te kan gaan verkondig nie. Dit lê nie net by hom om op 'n Sondag die doopbad, help out jy begin disippels maak en kom na jou pastoor toe en sê, ek het iemand wat gedoop wil word, maak die doopbad vol, ek doop Sondag. My disipel wat ek gemaak het. Want jy kan ook doop, want Jesus praat met hy praat nie met pastore hier nie. Hy praat met sy volgelinge. Hy praat met sy disippels. Hy praat volgens met jou. Hy sê, beweeg uit, staan op, hou op jou rustende posisie. Jy het lank genoeg gesit in rus. Jy het lank genoeg in die skare gesit en die wedstryd dopgehou. En as dit vir jou lyk hulle is besig om te verloor, dan is die mooi van die saak is God daag jou vanoggend uit om te sê, dis tyd dat jy begin opstaan. Hy stuur, jy's die bomsquad. Jy's die ou wie hy wil stuur. Jy's die vrou wie hy wil stuur om te sê, staan op, gaan help, gaan ondersteun. Die oes is groot, die arbeiders is min. Die oes is groot, die arbeiders is min. Doop hulle. Is enig iemand wat nie weet wat die doop beteken nie? As jy nie weet nie, dan kan jy die woord gaan lees in Romeine hoofstuk 6, vers 1 tot 6. Hy sê dit vir jou baie duidelik. Duideliker is dit, kan ek dit nie sê nie. Wil jy ek moet dit saam met jou lees vanoggend? Wil jy as jy reg? Kan ons aangaan? Ok, die doop is 'n begrafnis. Dis die wonderlike ding van die doop. Dit gee jou 'n nuwe identiteit. Hoeveel mense weet jy daar buite wat loop en wat 'n nuwe identiteit word? Wat so minderwaardig voel oor dit wat hulle gedoen het. En jy weet, hy het Christus nodig. Hy het die doop nodig. Ek ry eendag, iemand het eendag gesê, ek gaan nie sê wie dit is nie. Is nog steeds 'n gerespekteerde persoon in my oë. Maar het gesê, die doop is nie 'n noodsaaklikheid nie. En ek ry met hierdie ding. Ek het groot geword met hierdie goed. Ek sê, Here, hoe kan dit wees dat 'n persoon dit sê? Wat kan ek vir mense sê oor die doop, dat dit juis 'n noodsaaklikheid is? Hy sê, Johan, dis bevrydend. Dit maak jou skoon, dit kom was jou sondes weg, dit kom was jou verlede weg, dit kom gee aan jou 'n nuwe identiteit. Want jy is saam met Christus begrawe, opgewek in 'n nuwe lewe. Is dit nie wonderlik? Is dit nie wonderlik? Daar's mense wat nodig het aan hierdie nuwe identiteit, wat Christus vir hulle kan gee. Leer mense. Jy het iets om te leer. Dis interessant, die kerk sit baie keer met al die antwoorde op mense se vrae daar buite. Ons het hierdie posisie ingeneem. Laat God se water maar oor God se akker vloei. Maar ek weet nie of ek hier gaan betrokke raak.
hierdie is nie 'n topik vir my nie. Terwyl dit juist die topik is, waar jy by moet betrokke raak. Terwyl dit juist is waar jy moet praat. Jesus sê, jy is sout en jy is lig. As die sout dan laf geword het, waarmee sal die aarde gesout word? Waarmee sal dit gesout word? Wat beteken die sout as dit laf geword het? En hy praat nie met die wêreld daar buite nie. Hy praat met jou en met my. As die sout dan laf geword het, beteken dit niks meer nie. Wat is die kwaliteit van ons sout en lig, ouens? Want ons is gemaak om in 'n donker wêreld te skyn, sodat mense na jou goeie werke kan kyk, en dit het niks te doen met die linkerhand en die regterhand nie. Okay. Los jou hande uit hierdie ding uit. Dit het te doen met dit wat jy doen vir Christus, dat mense jou goeie werke sien, dat mense die lig van Christus sien. Ek hou van wat die message sê. Dit is nie regtig die Bybel, is meer 'n lekker by aanvulling. Maar hy sê, ons is gemaak om goddelike kleure uit te bring in hierdie wêreld. Ons is die lig wat goddelike kleure moet uitbring. Ons is die sout wat goddelike smaak na vore moet bring. Dink bietjie gou by jouself as jy by die kafee kom en jy gaan koop slapchips. Wat soek jy op jou slapchips? Sout en asyn. Niemand stap in en sê ek soek net asyn op my chips nie. Dis krips. Okay? Tannie, jy kan vanaand die lekkerste bakbrood saam met die braaivleis maak. Hy kan die mooiste lyk. Maar as die sout nie daarin is nie, gaan dit nie lekker proe. Jy kan hom nou maar toesmeer met konfyt. Jy gaan weer daai brood word sout. Hoe lyk ons vandag? Ons lyk baie keer soos hierdie mooi gebakte broodjie. Maar ons proe die slegste nog. Ons kwaliteit is swak, want ons het nie sout nie. Dis tyd dat ons mense begin leer wat die woord van God sê. En die mooi van alles is, as ek so rondom my kyk, dan sien ek elkeen van ons wat vandag hier sit, het die voorreg om 'n woord te kan hê. Amen. As jy nie vandag hom hier het nie, jy het hom seker op jou foon, want ons kan dit deesdae as dit op ons fone, en dis deesdae, die wonderlike ding is, dis op jou tablet of jou iPad of wat ook al jy het. Maar ons is elkeen toegerus met die woord van God. Dit is tyd dat ons begin leer, dit wat ons weet. Die gebrokene daar buite, die pad begin vat. Ons nuwe disippels wat ons gemaak het, om hom nie net te los nie, maar om 'n hand om die skouer te kan sit en sê, my maat, ek is hier om saam met jou die pad te stap. Ek is hier om jou te leer. Stap saam met my. En dit wat ek weet, dit leer ons saam. Maar is tyd dat die kerk weer 'n bietjie krag moet begin kry, weer 'n bietjie moet lus raak. Jy sien, as ons gaan kyk na Matteus 28 vers 19, dan sê Jesus vir ons, dis tyd dat jy iets gee. Kyk vir jou langs jou en sê gee. Nie vat nie, gee. Dis tyd dat jy iets gee. Dis tyd dat jy weer moet begin gee. Ons het in die posisie gekom waar ons net wil hê. Maar is tyd dat ons begin gee. Ons kan nie gee as ons nie hier uitkom nie. Jy kan nie gee as jy nie uitkom nie. As jy nie uit jou bakkie uitklim nie. Jy kan nie gee as jy nie uit jou huis uit beweeg nie. Dis tyd dat jy begin opstaan en gee. Jy kan nie gee as jy net met sekeres wil praat nie. Jy kan nie behoorlik gee nie. Jy kan nie gee dit wat nodig is nie. Jy kan nie gee as jy mense nie wil doop nie. En jy kan nie gee as jy mense nie wil leer nie. Sing vanoggend hierdie woorde. En dis 'n liedjie wat ek baie lank lank ek moet bieg. Ek het vanoggend baie lank lank hierdie liedjie gesing. Unto your name I will bring a sacrifice. Waarmee daag jy op? By Jesus. My pa sing vir my een van sy ou halleluja liedjies wat hulle gesing het uit 'n boekie. En ek ken nie die liedjie nie. Okay, maar die woorde is nogal kragtig. Hy sê, waarmee sal ek opdaag by die voete van Jesus? Wat sal ek gee om te offer? Wie het ek gered? Met wie het ek gepraat? Help my tog, dat ek nie met leë hande voor hom moet kom nie.
Met wie het jy gepraat? Wie se lewe het jy aangeraak? Hoe gaan jy voor die voete van Jesus kom? Wat het jy om te gee? Wat het jy om te gee? Sê jy moet vra, wat jy gedoen met die tyd wat ek jou gegee het? Wat is jou antwoord? Dis wat hierdie boodskap vir my so kragtig gemaak het. Oh, a saved soul. Ons is baie keer net saved sorry souls. En 'n hele wasted life. Ons het gestaan en toe kyk hoe ons broer langs ons verlore gaan. Want ons wil tog net nie betrokke raak. Johan, my geloof is 'n persoonlike saak tussen my en God. Nonsens. Die evangelie is gemaak om met almal gedeel te word. Dit wat God in my lewe en in jou lewe gedoen het, is nodig om daar buite gedeel te word. Dis nie net vir jouself nie. Dis vir hom. Alles wat ons doen op hierdie aarde is vir hom. Tot eer van hom, tot verheerliking van hom. Hoe kan dit tot verheerliking van hom wees? Hoe kan my lewe, die feit dat hy my siel gered het, hoe kan dit tot verheerliking van God wees as ek dit net vir myself hou? As ek nie bereid is om te praat nie. Ek wil julle 'n storie vertel. Daar's 'n bekende soldaat gewees, Desmond Doss, in die Tweede Wêreldoorlog, en hierdie soldaat het besluit dat daar's genoeg lewens wat geneem word in die oorlog. Hy wil gaan as 'n medic en hy voel dat God hom roep, nie om lewens te gaan neem nie, maar om lewens te gaan red. En hy het gegaan met die ding dat hy sal nie 'n vuurwapen by hom dra nie, hy gaan as 'n medic, as 'n mediese ou. En hy gaan nie gaan om 'n lewe te gaan neem nie, hy gaan nie 'n vuurwapen by hom dra nie, hy gaan net sy kit by hom dra om lewens te gaan red. En hulle kom op hierdie bekende plek, en ek wil jy met een ding weet, hierdie persoon, en dis interessant as jy bietjie sy storie gaan lees, is hy's nogal vervolg vir dit waarvoor hy gestaan het. Baie het gedink, jy's 'n mors van die weermag se tyd en geld. Ons wil jou nie hê nie. Ons wil nie 'n ou hê wat nie bereid is om 'n geweer op te tel en te skiet wanneer dit nodig is nie. Hy het uiteindelik as 'n mediese soldaat, na baie oortuiging en baie vervolging, het hulle toe gesê, dis reg. Hy hoef nie 'n wapen op te neem nie. En hulle het by 'n slag gekom, daar was 'n prent daarvan gemaak, Hacksaw Ridge. En hy kom by hierdie plek, is in Okinawa, Japan. En dis een van die bloedigste gevegte, een van die bloedigste slagvelde wat daar nog was. Hulle het teen 'n kloof, teen 'n kraans opgeklim van 30 meter omtrent, om die vyand daarbo te ontmoet. En toe hulle die vyand ontmoet, is die slag so hard, dat hulle terugdryf, om af te klim, van die soldaat het self afgeval. Hulle kon nie betyds afklim nie. Dit was die bloedigste geveg, en onder die ewigste vuur. En toe almal af is dit net meneer Desmond Doss, wat daar bo gebly het, want toe hy rondom hom kyk, toe sien hy gewonde mense lê. En hy het besluit, vanaand is nie die aand wat ek my manne agterlos nie, vanaand is die aand wat ek lewens red, want dis waarvoor God my geroep het. En hy het een vir een, hy sleep die een gewonde, en hy maak 'n tou om hom vas, en hy sak hom teen hierdie 30 meter kraans af. En soos het hy hom afsak, bid hy, en hy sê, Here, net nog een. Here, gee my krag vir net nog een. En hy hardloop terug. Die vyand is nog steeds daarbo, hulle soek hom. Hy red die volgende persoon, soos het hom afsak, sê hy, Here, net nog een. 30 persone later, sak hy af, sy hande 'n stukken soos die tou hom geskier en gebrand het. En hy bid, net nog een. Here, help my, net nog een. Nee, hy het nie gebid, Here, ek het nou genoeg gehad nie. Here, ek het nou genoeg lewens gered nie. Die storie loop so, dat hy daai aand ongeveer 75 mense se lewens gered het. In een aand. En al wat hy gebid het, is Here, net nog een. Toe almal op die veld, al die gewondes gesak is, het hy self afgeklim. Net nog een. Ek wonder hoe lyk ek en jy?
Hoe is dit by ons as disippels? Want jy sien, dis die hart van 'n disipel. Here, net nog een. Hoe lyk dit met daai verlore broer van jou? Wat jy dink niks gaan hom ooit kan verander nie. Ek wil vir jou sê, die krag van Jesus het nog nooit teleurgestel. Hoe lyk dit met daai verlore vriendin van jou? Dalk voel jy voel dis te awkward, jy wil nie met haar gesprek hê. Hoe lyk dit met die een familielid? Die een oom, die een tannie, die een neef, die een niggie, wat verlore is. Wat gaan van hom word? Wat gaan van haar word? Is jy bereid om soos hierdie Desmond daar op daai berg te staan en op daai slagveld en te sê, Here, net nog een. Wanneer jy met die een gepraat het, om te sê, Here, net nog een. Here, gebruik my. Here, stuur my. Laat my lewe 'n instrument wees, waardeur U nog net een mens kan bereik. Hoe lyk jou hart volgens vir die verlore nou daar buite? Ons lees as disippels moet wees. Net nog een. Here, net nog een. Jesus leer ons in Matteus 18 vers 11 tot 13. Hy sê die volgende, hy sê, want die Seun van die mens het gekom om te red wat verlore is. Wat dink julle? As iemand 100 skape het en een van hulle verdwaal, sal hy nie die 99 laat staan en op die berge die verdwaalde een gaan soek nie. En as hy hom kry, hoor wat sê Jesus hier, en hoor my vandag uit, ons is die 99 skape wat gered en gevind is. Jy's okay, hoop ek. Okay? As jy okay is, steek net jou hand op en sê ek's okay. As jy nie okay is nie, ek gaan nou vir jou 'n ding, ek gaan nou jou vorentoe roep, gaan ek saam jou bid, dat jy okay uitstap. Okay? Maar die 99 is okay. Ons spandeer soveel tyd om net met die 99 te praat. Oeh, is niks so lekker as ons by my, en daar is nie. Ouens, hoor my uit. Ek sien uit. Daar's 'n paar goed in die week waarna ek uitsien. Dis op 'n Sondag soos hierdie, waar ons kan by mekaar kom, en enige plek waar ons 'n selgroep by mekaar kom, om bietjie te kan praat oor die woord van God, en mekaar bietjie te kan challenge, en mekaar bietjie te kan leer. Ek sien uit daarna. Ek sien uit daarna. Dis vir my lekker. Maar dit is al 'n plek waar ons baie keer geneig is om gemaklik te wees om te praat oor dit wat ons glo. Is net met geredde mense. Deel die evangelie net met die geredde mense. Die 99 skape, hulle hoor die evangelie. Wat is dit nou as een nou verlore raak? Hier's nog 99 ander. Ek is seker uit die 99 van hulle sal hulle iewers nog 'n ou klein lammetjie kan bybring wat ons dan kan bytel. Né? Baie keer ons mentaliteit. Jesus sê, ek los die 99. Gaan soek die een. En as hy hom kry, voorwaar ek sê vir julle dat hy blyer is oor hom as oor die 99 wat nie verdwaal het nie. Dis vir Jesus 'n vreugde. Dis vir God 'n vreugde wanneer die verlore siel inkom. Wanneer die verlorene gevind word. Is dit vir my en jou nog belangrik? Is dit vir my en jou nog belangrik om te sê, Here, gebruik my. My hart moet wees, Jesus, ons is hier. Gebruik ons. Wie sal ek stuur? Wie sal vir my gaan? Wie sal gaan? Here, hier is hy. Gebruik my. Gebruik my. Christiana. Volle Evangelie Kerk in Christiana. Hoe jy elke van julle uitdaag vandag. Hier voor my is 'n klomp oopstoele. Weet jy of hierdie is die Bangyaan sitplekke. Hierdie is die ouens wat nie is. Ek sien julle daar agter is die geleerdes. Julle het nou al beweeg in die geleerdheid. Maar kyk gou 'n bietjie vir hierdie sitplekke hier om jou.
Ons is so baie keer geneig om weer eens. Pastoor Dirk, wat gaan ons doen aan hierdie leesitplekke? Die kerk is daarom leeg Sondag, nee. Of Pastoor Johan, wat gaan ons doen? Ek kyk vandag vir jou. Wat gaan jy doen? Wat gaan jy doen? En ek wil nie met na enige ander kerk in hierdie dorp toe gaan en sy skapies gaan steel nie. Dis diefstal. Jy het nie 'n verlore skaap gevind nie, jy het gesteel. OK? Is genoeg mense in hierdie dorp wat verlore is, waarmee jy kan gaan praat en wat jy kan nooi en wat jy kan bring. Hierdie is disippels wat julle moet gaan maak. Want die evangelie is nie net vir die pastoor om te verkondig nie. Dis ook vir jou. En ek glo dit. Dit is my voorreg om met iemand te kan praat en die liefde van Jesus met hom te kan deel. As niks wat so goed voel, soos om saam met 'n man te kniel, en saam met 'n jong meisie te kniel, en die sondaarsgebed saam te bid en te sê, "Wel, jy is nie meer verlore nie. Is niks so lekker nie, niks kom by dit nie." Is jy bereid om op te staan? Maar ek wil jy sluit julle oë. En ja, ek gaan jou laat opstaan, as jy wil opstaan. Soos ek nou gesê het, dalk sê Johan, dis net nie my ding nie. Ek hou van wat pastoor Wouter van der Merwe gesê het. En vandag kan ek sê wat hy gesê het, en jy kan nie vir my kwaad wees nie. Maar hy het die volgende gesê, as jy sê sending is nie vir jou nie, dan is jy nie 'n Christen nie. Want God stuur een en elkeen van ons, om te gaan en te gaan verkondig. En die mooi van die saak is, as jy gaan kyk na vers 20, Matteus 28, vers 19 en 20, en vers 20 sê, en kyk, ek is met julle. Jy is nie alleen nie. Hy is met jou, al die dae, tot aan die einde van die wêreld. Ek wil vanoggend die uitnodiging maak, as jy sê, Johan, vir te lank het ek stil gesit, en niemand bereik nie. En ek wil eers begin deur te sê, as jou hart is om mense te vertel van die evangelie, ek eer jou. Ek eer jou vandag vir dit. Ek eer jou dapperheid om die evangelie van Jesus Christus te gaan verkondig met die verlore siel daar buite. Maar as jy vandag hier sit en sê, Johan, ek wil staan. Ek hoor vandag die Here sê, wie sal ek stuur? Wie sal vir my gaan? En as jy sê, hier is ek, wil ek jou uitnooi om saam met my te staan. Ek staan. Ek staan either way. As dit jou gaan laat beter voel, sal ek gaan sit en opstaan. Maar net daar waar jy is. As jy voel ek wil gaan, ek gaan 'n verskil maak. Hierdie leesitplekke gaan ek vul. Staan daar waar jy is. En sê ek is hierso. Ek gee jou vandag die kans om te sê ek wil 'n verskil maak. Ek is moeg om te kyk hoe ander die verskil maak, ek gaan die verskil maak. Die verlore siel daar buite wat ek van weet, ek gaan met hom praat. Ek gaan dalk die koffie gaan reël. Here, jy sien elkeen wat staan. Elkeen wat staan is ons, Here, ons is u disippels. Heilige Gees, ek kom. En ek kom vra, Here, dat u ons die vrymoedigheid sal gee. Die krag en die dapperheid sal gee. Dat wanneer dit kom, dat ons kan praat, wat gepraat moet word. Kan vertel, wat vertel moet word. Kan wys, Here, wat gewys moet word. En Here, dat ons disippels sal maak. Here, ek bid vir Volle Evangelie Kerk Christiana, dat u hierdie plek sal vol met disippels. Ou disippels, nuwe disippels, Here,
maar dat U die huis sal vul. Here, dat hierdie kerk, hierdie huis, dat dit 'n monument in hierdie dorp sal word, vir mense om te sê, ek het God ontmoet. Ek het God ontmoet omdat daar disippels was wat bereid was om met my te praat. Dankie daarvoor. Ek dank U vir elke disipel wat bereid is om te praat. Seën hulle. Seën hierdie gemeente. En Here, tot ons weer by mekaar kom. Here, beskerm ons, bewaar ons. Ons loof U heilige naam. Amen.